Kolossense 3 vers 5 sê: "Maak dood." Maar wat beteken dit regtig in hierdie konteks? Dit beteken nie jy moet jouself verander deur harder te probeer nie. Die Griekse woord beteken beskou jou ou mens as dood. Dit beteken dit het geen mag oor jou nie. Jou ou mens is reeds saam met Christus gekruisig. Jy veg nie vir oorwinning nie. Jy leef vanuit oorwinning. Maar hier is die sleutel. Jy moet jou denke rig op die dinge daarbo, nie op jou verlede nie, nie op jou skuldgevoel nie, want jou lewe is nou verborge saam met Christus in God. Sê vir jouself, ek is nuut in Christus. As jy dit werklik glo, leef dan soos wat Romeine 8:29 jou beskryf. Iemand wat geroep, verordineer, regverdig en verheerlik is.